What does that jersey mean to you? Yeah, this is special. This jersey is very special. Memories that come back when you hold this jersey is the smell of deep heat, brotherhood, friendship, loyalty to the jersey and the school. I think those are all memories that comes up when you hold this special jersey. We know that nothing unites this nation more than sport. It's in our DNA, a culture that doesn't play it, we live it. Skoolrugby is baie meer kompeterend as wat ek onthou. Daar's baie meer druk. Manne oor aan die buitekant, Tristan Marie vir die hoekie. Tristan Marie met sy eerste van die seisoen in die King Price Derby reeks. Die lesse by Grey is wat ek geleer het, is om hard te werk. Maar ou moet hard werk om iewers uit te kom, die wil om te wen. Wat Grey vir jou gaan beteken, is wat jy van Grey gaan maak. Die effort wat jy gaan insit, sal jy terugkry van die skool af, maar niks gaan vir jou op 'n skinkbord gegee word nie. It's the eighth man away to Benjamin van der Berg. The try is scored. Jy kry reward vir dit wat jy insit. Mens het altyd 'n ding gehad van "When the occasion demands it, the Grey boy always comes up to scratch." Daar's 'n manier om dit te doen en doen dit reg. Torek Chambriel. Steeds Torek Chambriel. Hy het die ras van Rooyen aan sy voete vanaand. Daar was geen ander skool na waartoe ek sou gegaan het. Sport is ontsettend belangrik. En 'n mens kan dit sien as jy by ander skole ook gewerk het. Daai seuns of dogters wat nie blootgestel word aan sport nie, het iets verskrikliks om terug te wen, om te kan doen. To be the best, you need to play the best. En daarom dink ek dis belangrik om deel te wees van die King Price series. Meeste van jou topskole is deel daarvan en ons wil baie graag teen hulle meeding, want dit is hoe jy jouself toets. Defense holding strong for Paarl Gimnasium. Drysdale to the right they come. Lam Ganezi on the outside. Will he score another one? Lam Ganezi. Putting them under pressure week in, week out is good for SA Rugby and the development of players at school level. Penalty advantage. They were called off it. Stockenstrom, the little show. Ethan the Tank. The Tank crashes over. Ek glo dis 'n goeie geleentheid vir kinders om gesien te word. Is that it? Grey College has done the unthinkable. Dit gaan beide kante toe. Mense is dankbaar vir King Price ook en wat hulle doen vir skole rugby en die tyd en geld wat hulle insit. Jou oorgang van skole rugby na senior rugby wat TV aanbetref, wat die pressures van dit aanbetref, is ek dink dit raak vir die ouens baie makliker om daai oorgang te maak, omdat hulle al gewoond is daaraan om dit op skole vlak te doen. Jy voel net hier is iets anders. Ek dink as jy in die saal instap, as jy op die gronde stap, die tradisie, die manier hoe dinge gedoen word, ek dink dit spreek woorde en ja, ek dink jou ouers baie bevoorreg dat jou ouers jou hiernatoe kon gestuur het en die voorreg gehad het om hier te kan wees. So ja, ek dink woorde is altyd maar moeilik om te sê oor die plek. Ja, wat vir my uniek was by die joernalis, hy kom uit Londen uit en hy was al by al die beroemde skole in die wêreld en universiteite soos Harvard, soos Eton. Hy bel my van Londen af en hy sê hy wil asseblief vir ons kom kuier by Grey College in Bloemfontein. En so begin rondkyk na die Springbok en die Protea truie en foto's. En hy sê, "There's something magic in this place, I realize it. Even though we can't describe it. Dis magic omdat die seuns dit aanvaar, inkoop in hulle lewens in vir die res van hulle dae." Meneer Johan Volsteed was altyd, jy weet, 'n wonderlike mens. Maar hy was kwaai, maar hy was baie goed vir my gewees. Jaco Swanepoel wat die eerste span afgerig het, rugby en cricket, hy het self SA skole gespeel, vleuel. Meneer Ruby Strauss wat my ingebring het in Grey in. Daar's te veel om te noem, maar daai om maar 'n paar ouens te noem wat regtig 'n positiewe impak op 'n ou se lewe gehad het. Gewoonlik is dit maar omdat jy iets verkeerd gedoen het, maar in dieselfde asem is dit vandag wanneer wat jy 'n groot mens is, besef jy wat hulle probeer doen het op daai stadium en wat hulle reg gekry het, en daarvoor is 'n ou baie dankbaar. Rugby speel vir my 'n baie belangrike rol in die opvoeding van seuns. Ek het 'n vriend gehad, Celie Koetser, hy het vir die Pumas agste man gespeel. Hy was 'n rukkie by Griquas gewees en lank in Frankryk. Hy was ons kaptein onder 21 en hy het altyd gesê, "Rugby is not a game, it's a way of life." En dit het altyd by my vasgesteek. Jy weet, as jy daar's altyd scenario's in jou lewe wat jy kan terugvat rugby toe en in rugby scenario's wat jy kan terugvat na jou lewe toe. Behalwe die akademie in die klaskamer is daar soveel lewenslesse wat jy kan leer deur sport, soos byvoorbeeld, jy weet, harde werk, deursettingsvermoë, ook die vermoë om nederig te kan wen, maar ook om grootmoedig te kan verloor. Ek het altyd van rugby gehou, maar ek kan nie sê dat ek in die laerskool gedroom het om Springbok te word. Inteendeel, daar is 'n groot deel van my hoërskoolloopbaan wat ek gedink het ek sal nooit goed genoeg kan wees nie, want jy is omring met al hierdie begaafde kinders en dan kyk jy, hoorie, daar's net sulke goeie ouens onder jou, maar ek dink daar is 'n vasberadenheid wat Grey College jou leer dat, hoorie, met as jy vasberade genoeg is, jy is nederig, jy bly op jou knieë, jy vra vir die Here om jou te help en jy is nie lui nie, kan jy enigiets vermag. Ons groot doel is om edelkinders in Suid-Afrika in te stuur, want 0.007007 ouetjies maak dit eendag in rugby, maar as ons 'n ouetjie hier kan uitstuur wat morele waardes het en om die lewe in te gaan, dink ek gaan 100% van hulle dit maak. Rugby vandag, dink ek, het so 'n breër spektrum geword vir hierdie ouens om daai bande te bou en die vriendskappe. Na skool gaan hulle iewers dalk probeer speel, of dit nou by unie is of by universiteit is. En ek dink die helfte van hierdie ouens ken mekaar al uit skole rugby uit en die ongelooflike vriendskappe wat daarmee saamgesmee word. Ek dink die noble kinders wat ons uitstuur in die wêreld en ek dink die broederskap wat vir 171 jaar hierso by Grey College is en nog steeds sal wees, dink ek is vir my special en dit is uniek. Daai kameraadie wat jy het, gaan vir die res van jou lewe by jou wees, maar die heel grootste ding hierso is, né, is om nie om 'n speler se talente te slyp nie, maar om vir hom 'n beter mens te maak. As 'n mens dit vir hulle kan leer, dan dink ek is ons op die regte pad. Ek sou sê by Grey leer 'n ou selfvertroue, wat harde werk is, en jy weet, jy leer ook hoe dit is vir 'n klein visie om te swem in 'n groot dam. Dit is 'n fantastiese plek. Wonderlike mense, wonderlik talentvolle mense, ook wonderlik gewone mense wat die wêreld eintlik uit bestaan. En ek is baie trots op elkeen van die manne wat deur hierdie skool is. Wat dit vir Grey baie beteken en ek dink vir die samelewing. Ek was nog nooit skaam om 'n kind van die Here te wees nie. Ek was nog nooit skaam om my pa se kind te wees en my ma se kind te wees nie, maar ek was nog nooit en ek sal nooit skaam wees om oud Grey te wees. When the occasion demands it, the Grey boy comes up to scratch.